vir my lekker weer saam met jou te kuier. Kom ons kuier aan die hand van Efesiërs 1. Deur wat Christus gedoen het, is julle, toe julle tot geloof gekom het, tot God se eiendom gemerk. Hierdie eiendomsteken is die Heilige Gees wat God beloof het. In die onlangse verlede was daar verskriklik baie gepraat oor die merk van die dier, die merk van die antichrist. Inteendeel, dit het ons selfone en rekenaars oorweldig. Voor dit het almal weer geglo ons gaan met 'n rekenaarskyfie ingeënt word as die merk. En hulle tot die skyfie gewys op die video, want ons gaan nou gemerk word deur die antichrist. Ek het my nie vreeslik aan die dinge gesteer nie. Want weet jy wat? Ons as God se kinders is klaar gemerk met sy merk. En die duivel kan nie sommer net kom en deur middel van 'n inenting God se merk wegvat en sy merk op ons sit nie. Nee. Weet jy, God se hand is oor jou omdat hy jou gemerk het. En dan baie goeie nuus ook nog. Efesiërs 1:14. Die Heilige Gees is 'n deposito wat ons volle erfenis waarborg totdat almal wat aan God behoort volkome verlos sal wees. Daarom moet ons God se grootheid prys. Hierdie volkome verlossing beteken net een ding. Hy gaan ons kom haal. Hy gaan ons na hom toe neem om daar by hom te wees. Onthou, jy's gemerk met God se merk, die Heilige Gees. En ons gaan die Here dien met al ons mag en al ons krag tot ons beskikking. Kom ek bid vir jou, kosbare mens. Vader, dankie dat U ons gemerk het. Ons het U Heilige Gees en dis die merk wat U in ons geplaas het. Daarom bid ek U genade, U seën oor U kinders, Here, dat hulle nie sommer al hierdie goed van gemerk word, sommer van het hoor en vrees nie, nee. Dankie, U het ons gemerk. Ons eer U. Amen. Die hand van die Here is op jou.